Ek wens ek kan al die dominees en pastore, al die geestelike leiers, priesters en profete van ons land, selfs van die hele wêreld saam met my, saam met ons in busse laai as ons bevryding gaan doen op sondaars, op siekes soos byvoorbeeld rassiste, sataniste, egbrekers, homoseksuele, hoereders, moordenaar, verkragters, diewe, afgodsdienaars en sovoorts. Op daardie dag sal julle sien hoe lyk dit as Satan deur mense manifesteer. Julle sal die rede sien hoekom dit gebeur en julle sal sien hoe word die geestelike regte van Satan binne die persoon gebreek. Julle sal ook sien hoe word die duiwel uitgedryf in die naam van Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees. Daardie dag sal realiteit jou tref. Vra my, in 2013 was ek daar. Ek weet waarvan ek praat. Dan sal die Here die Bybel voor jou oopbreek en jy sal verstaan hoe kragtig die naam van Jesus Christus werklik is. Noord, oos, suid, wes, geen bose mag kan daarteen staan nie. Ongelukkig kan ek dit nie doen nie. Ongelukkig, want die woord leer vir ons die volgende in die skrif, Matteus 4 vers 7, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Wat ek wel kan doen, is om vir julle te bid. Ek gaan tot die Vader bid, in Jesus Christus se naam, dat hy dit aan elkeen van julle sal openbaar. Die dag wanneer dit met jou gebeur, dan onthou jy vir my. Miskien sal jy op daardie dag begin luister wat God deur my na julle toe vermaan het. Die Satan met al sy bose magte is 'n realiteit. Ons beklei 'n onsigbare vyand hier buite, 'n vyand wat vir God ken, 'n vyand wat in die hemel was, 'n vyand wat homself so hoog en arrogant ag dat hy homself bo God probeer stel het. Alles hier buite gaan oor die siele van die mens. Alles gaan oor gees. God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid. Nie alle demone is aggressief nie. Dit kom 'n verskillende grade van aggressiwiteit. Jy glo in die Heilige Gees. Ja, kan jy die Heilige Gees sien? Nee. Nou net so kom Satan en al sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie want jou gees is oog is toe. Daar staan geskryf Efesiërs 6:12. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Die Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. Baie, baie belangrik. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam, maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie die wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Ons mense wil glo in die Heilige Gees. Ons wil glo in God se engele, ons wil glo in die hemel, maar ons wil nie glo in Satan en al sy bose magte nie. Van hulle moet jy nie eers praat nie, want dan is jy vals en verkondig jy dwaalleer. Met alle respek, jy weet nie waarvan jy praat nie. Om die waarheid te sê, bevraagteken ek of God jou enigszins opgeroep het. Ek ken 'n wolf in skaapklere as ek hom sien. Daar staan geskrywe, sulke mense is vals apostels. Hulle gaan oor eerlik te werk, deur voor te gee dat hulle apostels van Christus is. En geen wonder nie. Satan self doen hom voor as 'n engel van die lig. Daarom is dit ook nie snaaks dat sy dienaars hulle voordoen as mense wat die wil van God doen nie. Aan die einde sal hulle kry wat hulle vir hulle dade verdien. Vir baie van ons sogenaamde Christene of geestelike leiers beteken die volgende skrifgedeelte in God se woord absoluut niks nie. Alles gaan mos oor genade. Alles gaan mos oor die liefde. God straf nie. God word nie toornig nie. Alles wat goed is, word sleg gepraat en alles wat sleg is, word goed gepraat. Hulle verstaan dit nie want hulle is geestelik blind en doof. Alles die werk van Satan natuurlik. Nie almal is geroep deur die Here om die egte suiwer evangelie van God te verkondig nie. Baie van hulle het hulle self opgeroep. Die woord leer vir ons die volgende. Luister baie mooi na hierdie woord. Matteus 12 vers 22 tot 30. Hulle toe 'n man wat in die mag van 'n bose gees was na Jesus toe gebring. Die man was blind en stom. Jesus het sy gebrek genees sodat hy weer kon praat en sien.
En die hele menigte mense was verslaan het gesê, is hy nie miskien die seun van Dawid nie? Die fariseers het hiervan gehoor en gesê, hy dryf bose geeste uit alleen met die hulp van Beelzebul, die aanvoerder van die bose geeste. Jesus het echter geweet wat hulle dink, en hy het vir hulle gesê, elke koninkryk wat onderling verdeeld is, kan gaan ten gronde. En geen stad of huis wat onderling verdeeld is, sal bly staan nie. As die Satan dan die Satan uitdryf, is hy teen homself verdeeld. Hoe kan sy ryk dan bly staan? En as ek, dis Jesus, met die Beelzebul, wil sy hulp, die bose geeste uitdryf, met wie sy hulp doen julle volgelinge dit dan? Julle eie volgelinge sal as julle regters optree en wys dat julle verkeerd is. Aangesien ek, dit is Jesus, deur die geest, dis die heilige geest van God, die bose geeste uitdryf, het die koninkryk van God inderdaad tot by julle gekom. Hoe kan iemand toch by die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed vat, as hy nie vooraf die sterk man vastbind nie? Eer dan sal hy sy huis kan beroof. Wie nie aan my kant is nie, is teen my, en wie nie saam met my die skape by mekaar maak, en jaag hulle uit mekaar. Dit staan nie in die Bybel, om die boek vol te maak, dit is daar vir 'n doel en 'n rede. Net soos onderskeiding van gees, ook 'n gawe van die gees is volgens die woord 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Ons moet mekaar kan bedien met ons verskillende geestelike gawe wat ons van God ontvang het. Dit is hoekom die wet en gebooie daar is, om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. Hoe gaan jy in elk geval weet wat sonde is as God dit nie vir ons leer, as hy dit nie vir ons wys nie? Baie kerke verkondig openlik dat die wet en gebooie van God weggeval het. Volgens hulle kan wette en genade nie mix nie. Alright, ek wil dit weer sê, volgens hulle kan wette en genade nie mix nie. Dit kan nie met mekaar opgeweeg word nie. My liewe broer en suster, luister baie mooi, dit is 'n halwe waarheid, 'n leen uit die put van die hel uit. Hoor die woorde van Jesus, die Seun van God, die Messias, die Christus, Immanuel, God met ons, hoor wat hy spreek, luister baie mooi, Matteus 5, 17 tot 20, moet nie dink, dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak, ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak, maar om hulle volle betekenis te laat kry, dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is, wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geacht word in die koninkryk van die hemel, maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geacht word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die skrifgeleerde en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, om die Bybel te verstaan, moet jy kan weet hoe die duivel aanval. Jy moet kan weet waar hy sy regte vandaan kry en hoe om sy regte te breek. Die Satan kry sy regte vanuit die wette en gebooie. Net soos in Job 1 en Job 2 word jy aangekla as jy in ongehoorsaamheid lewe. Die Satan gaan kla hel toe, hy gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en vir jou saam met hulle in die hel in te trek. Moet dit nie toelaat nie. Lewe heilig, lewe gehoorsaam. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. In Galasiërs 6 vers 7 en 8, leer die woord vir ons, moet nie julle self mislei nie, God laat nie met ons spot nie, wat die mens saai, dit sal hy ook oes, wie op die akker van die sonde, sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes, maar wie op die akker van die gees, die heilige gees saai, sal van die gees, die ewige lewe oes, die woord, die apostels, Jesus Christus het vir ons hard en duidelik geleer om te bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Ons moet geestelik en vreeslik gereinig word volgens die woord, 2 Korintiërs 7 vers 1. In Jakobus 5 vers 15-16 leer hy vir ons, as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van al ons siektes en vergewe word van al ons sondes.
Ons Christene doen dit nie, want dit word nie vir ons geleer binne ons kerke nie. Hoor die woorde van Petrus, luister baie mooi die woorde van Petrus, daar staan geskrywe, 2 Petrus 3 vers 14 tot 16, daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, moet julle julle daaroor beywer om vlekkeloos en onberispelik voor God en in vrede met hom te lewe. En beskou die geduld wat ons Here met ons het as 'n geleentheid om gered te word. Luister baie mooi, so het ons geliefde broer Paulus immers ook met die wysheid wat aan hom gegee is aan julle geskrywe. Luister nou baie mooi. Hy skryf dit ook in al sy briewe waarin hy oor hierdie saak handel. Nou luister mooi. Daar is dinge in sy briewe wat moeilik is om te verstaan. Oningeligte en onstandvastige mense gee daaraan verkeerde uitleg, soos hulle trouwens ook doen met die res van die skrif, en dit tot hulle eie ondergang, hard en duidelik. Verstaan jy, so dit wys vir my, Petrus het met dit het op sy pad gekom, wat mense dit nie reg verstaan nie, en dan swaai en draai sekere mense in die skrif om by hulle behoeftes in te pas. Jy kan nie, hoor mooi wat ek sê, jy kan nie die Bybel sonder die stem van die Heilige Gees reg uitlê nie, jy is gedoem om tot te val te kom. My lieve broer en sister, as jy iets in die Bybel nie reg verstaan nie, moet jy met God gaan praat, met die Heilige Gees, jy moet kan hoor, anders dan gaan jy jou moontlik noord loop, en God wil jou eindelik oor sê. Baie van ons geestelike leiers vat net 'n versie uit die Bybel en hardloop daarmee. Hulle verstaan nie die egte suiwer evangelie van God nie. Dit is die verskil. Dit is die verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. Vir baie Christene is God se genade 'n lisensie om in sondes te volhard en in sondes te lewe. Ek wil vandag vir elkeen van julle sê, groot, groot fout. Paulus sê die volgende, Romeine 3, 20 en 31, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie, en teenoor deur die wet leer 'n mens wat sonde is. So as jy Jesus Christus heeltemal uit die prentjie uitvat, en jy vat die wet en jy gehoorsaam die wet 100%, maar jy glo nie in Jesus Christus nie, kan jy nie vrygespreek, want jy gaan die koninkryk van God nie sien nie. En teenoor deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Hef ons dan deur die geloof die wet op, beslis nie, ons laat die wet juist tot sy reg kom, hard en duidelik, dit waarvoor die wet leer vir jou wat is reg en verkeerd in God se oë, baie, baie belangrik, maar deur jou geloof in Jesus Christus, kry jy vergewing van sondes, as jou sonde bly, is daar genade, jy word nie meer met klippe doodgegooi nie, jy kry genade, maar die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie, hoeveel mense, homoseksuele mense, mense wat voorhuwelikse seks lewe en buite eg lewe saam bly, gaan in die kerk en gebruik nagmaal stap uit en gaan dit aan met hulle leefstyl. My liewe broer en suster, ons maak 'n bespotting van dit wat Jesus Christus aan die kruis vir ons almal kon doen. Dit hoor dat ek sê dit, Koert Jordaan sê dit, dis hoe die Here dit op my hart lê. Dis hoekom daar oordeel oor julle kom. Maar kom ons gaan aan. Romeine 7 vers 1 vers 7 en vers 12, julle weet broers, en ek praat met mense wat op die hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens so lank as hy lewe. Wat is dan ons gevolgtrekking, dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie. Die wet is dus heilig, en sy voorskrifte is heilig, reg en goed. My liewe broer en suster, deur een mens, Adam, het die sonde in die wêreld ingekom. Alraight, deur een mens, Christus, Jesus, het die genade na die mens gekom. Ons almal word in sondes ingebore. Luister baie mooi, dat die Here druk het om dit om vir julle te gee vandag. Daar staan geskrywe, Psalms 51:7, ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaai toe my moeder swanger geword het. Dan gee die Here nog 'n skrif, Eksodus 20 vers 2 tot 6. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag nie vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys my barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou.
Nog een skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee, Levitikus 26, 39 tot 42. Die van julle wat daarna nog oor is, sal in die lande van julle vyande wegkwyn onder dieselfde wyd oor hulle sonde. Hulle sal ook wegkwyn onder die wroeging oor die sonde van hulle voorvaders. Hulle sal hulle sonde en die van hulle voorvaders teen my begaan het bely. Hulle sal erken dat hulle my teengestaan het en dat ek hulle ook teengestaan het en hulle na hulle vyande se land toe gevat het om te sien of hulle dan oor hulle ongehoorsaamheid berou sal kry en hulle skuld sal erken. Wanneer hulle dit doen, sal ek die beloftes wat ek aan Jakob, aan Isak en aan Abraham gegee het weer van krag maak. Ek sal my beloftes oor die land weer van krag maak. Baie van ons kerke, my liewe broer en suster, baie van ons geestelike leiers erken nie en glo nie bloed aan bloedlynvloeke nie. So hulle verwerp inderwerklikheid die Ou Testament. Hulle verwerp die opdrag van Jesus Christus in Matteus 5 vers 17 tot 20. Hulle verwerp die geestelike aanslag van Satan wat deur die voorgeslagte kom. Dit het 'n ongelooflike groot impak op ons samelewing van vandag. Die woord sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ongelukkig het baie van ons voorgeslagte betrokke geraak by oorlog, moord, selfmoord, hoerery, bloedskande, okkultes, afgodsdienste, soos vrymesselary, broederbonde, Ossawa, brandwagte, roundtable, satanisme, die oproep van voorvader, geesterrituele, valse gelowe. My liewe broer en suster, soos hindoeïsme, boeddhisme, islam gelowe, so kan ons aangaan vir ure. Enige persoon wat God werklik lief het soos die eerste gebod, sal homself nie betrokke maak by hierdie tipe sondes nie. Dit is waar bloedlynvloeke vandaan kom. Ja, die persoon is vir sy eie sondes verantwoordelik, maar dit gee nog steeds vir Satan geestelike regte oor die bloedlyne. Baie, baie belangrik. Die woord sê bekeer, bekeer, jy moet jou sondes kan bely. Nou wat sien jy as sonde? Wat sien God as sonde? Dit is hoekom jy jou Bybel moet ken. Dit is hoekom die persoon wat jou help met bevryding moet weet wat hy of sy doen. Hulle moet deur God se Heilige Gees geroep, bemagtig en gelei word deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die Lam en deur jou geloof in Jesus Christus, wat die enigste weg waarheid en lewe is, ontvang jy verlossing vir al jou sondes. In geen ander naam, behalwe die naam van Jesus Christus, sal jy verlossing en vergeving van sondes ontvang nie. Daar staan geskrywe, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Eers as die Seun julle vry maak, sal julle werklik vry wees. Dit noem ons genade. Enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. In vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en al sy bose magte. Jaar vir jaar word Paasfees gevier. Maar kyk na ons land. Kyk hoe lyk ons mense. Jaar in en jaar uit doen ons dieselfde goed vir hoeveel jare in ons lewe. Kyk hoe lyk ons land. Kyk hoe lyk ons mense. Dit is mos nie reg nie. Daar staan geskrywe die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Ons geloof het kragteloos geword. Die woord is afgewater. Die Bybel is doodgepreek, doodgepraat. Dit het soos 'n godsdienstige ritueel geword. Die woord sê jy is soos wit geverfde grafte wat van buite mooi lyk, maar daar binne vol doodsbene en allerhande onsuiwerheid is. So is julle ook. Van buite lyk julle vir mense vroom, maar van binne is julle vol huigelary en minagting van die wet. Hart en duidelik.